Ek is te bang om te vra. Julle, ek het nou die nuwe Aldila Beyond Skin Mist of Glow Mist, my eie Glow Mist gemaak vir julle en eintlik vir myself. En ek wil julle gou deur dit praat. So onthou dat ek sit glad nie bolie in my velreeks en in my velprodukte nie. So jy gaan baie keer twee fase produkte by my kry. En hierdie bestaan uit organiese rooswater en dan allerlei ander geheime konkoksie druppeltjie reseppies wat ek hier ingesit het om werklik waar die vel te hidreer, te boost, te voed en vir ons daai lekker gevoel te gee. Nou daar's 'n paar maniere hoe jy jou Aldila Skin Mist kan gebruik. Jy kan hom op 'n watjie sit en gewoonweg gebruik soos 'n toner. Jy kan hom aanspuit, maar ek gaan vir julle ook verduidelik wat is my gunsteling metode. So ek het nou net hierdie vars batchie gemaak. Jy gaan hom kry in 'n 100 ml botteltjie of in 'n 30 ml botteltjie. As ons hom vir jou gaan vul, gaan ons hom vir jou stuur met so toppie bo-op en dan in jou goue sakkie wat ons dan vir jou stuur, kry jy dan hierdie goue spuitbotteltjie saam wat jy dan nou gaan op jou doppie sit en dan gaan jy nou jou skin mist aanspuit. So wanneer jy dan nou jou botteltjie kry, dan haal jy hierdie nou uitmekaar uit. Ons stuur vir jou hierdie ouetjie geseël, gesteriliseer apart en jy gaan dan nou jou skin mist vat en jy kan dit op die volgende maniere aansit. Ek gaan nou net, kan julle sien, daar maak hy weer twee dele. En dit is hoekom dit belangrik is, julle gaan sien dat wanneer ek vir julle hierdie goedjies vul, ek vir julle kristalklippies ingooi. Nie omdat ek dink ek is noodwendig van die new age nie, want ek is van die current age of 45, maar omdat ek wil hê jy moet verstaan dat jy gaan moet meeste van jou Aldila produkte wat waterig is, gaan jy moet skud. So ons sit vir jou pink klippies in of groen klippies, dit hang af wat die myn vir ons gee. En jy maak seker dat elke keer voordat jy jou Aldila skin mist aansit, dat jy dit eers goed en mooi skud. En nou gaan ek gou-gou my botteltjie vul en dan gaan ek vir julle wys hoe julle dit aansit. So nou het ek my botteltjie met my skin mist vol gemaak. Jy kan jou eie skin mist ook maak by die huis. Ek sal die rooswater vir julle aanlyn ook sit en dan kan jy my olietjies koop en jy kan jou eie resepie doen as dit vir jou lekker is. Vir die wat soos ek is wat wil hê iemand moet dit vir hulle doen, kan jy net 'n 100 ml of 'n 30 ml bestel. Skud altyd goed voor gebruik. Nou kan jy gaan en jy kan jou, ek is nie lief vir watte nie, want ek voel dit maak die aarde seer. So die manier hoe ek daarvan hou om my toner of my skin mist te gebruik, is net 'n paar spuite op my hand en om dit dan aan my gesig aan te smeer. En het julle al gesien, ek gaan altyd agter na my nek toe en agter na my ore toe met hierdie haarsteltjie van my vanmôre. Die ander ding wat jy kan doen, is jy kan dit ook doen. En as jy dan nou regtig wil, dan kan jy, o, dit ruik verskriklik lekker. Kan jy ruik, Lerato? Mm. Ruik julle? Ruik, dit ruik verskriklik lekker. So wanneer ek produk aan my gesig sit, dan tap, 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 tap ek altyd na die tyd agter my ore en agter jou nek, want die wat aan die bank staan en vir jou kyk, wil ook van agter af mooi ore en 'n mooi jong nek sien. En as dit in die somer is of ek is in my badkamer, dan beweeg ek tot af na my tweeling Thelma en Louise toe. Dis vir my belangrik. So nou kan jy ook hierdie ongelooflike skin mist, as jy klaar gegrimeer het, hier het ek nou my gevegsboksie wat ek nou hierna gaan opsit. Kan jy dan gaan en as jy nou klaar jou gevegsmasker aangesit het, kan jy lekker jou setting met hom doen en dan kan jy 'n 30 ml vir jou koop vir jou handsak en deur die dag, want onthou, die somer is op pad, kan jy altyd dit as 'n lekker verfrisser gebruik. Baie oulik vir die hokkiebokkies, die netbal girltjies, veilig vir ons velle. Julle, ek het net goeie goed hier ingesit. Omdat ek neig om pofferige oë te hê, sit ek dan my Embark 22 onder my oë en ek hou mos daarvan om my gua sha en my rollers te gebruik en om te dreineer om my oë. So ek wil nou vir julle sê, ek het nou spieelkastyd hier in my In my laboratorium vanmôre. Dis vir my baie lekker. Dreineer, dreineer, dreineer. En dan natuurlik vir die van ons wat nou gelukkig genoeg is om al die Laskin elixirs in sulke groot bottels te kry. Julle, alhoewel dit nie 'n goedkoop produk is nie, wil ek letterlik vir julle wys vanoggend. 1, 2, 3, 4, 5 druppels en nou is ek nie suinig nie. 5 druppels in jou hand, maak die skin elixir warm. Dis in jou hande en begin deur dit so aan te sit. Laat hy lekker in jou vel intrek. En wat ek verskriklik van hou om te doen is, ek hou daarvan om een druppel skin elixir met my, ek wil nou sê base, foundation, onderlaag ook te meng. En wanneer ek klaar my onderlaag aangesit het, hou ek ook daarvan om een druppel skin elixir te vat en weer dit te doen en vir myself daai dewy, youthful voorkoms te maak. Ek dink ek gaan ook laat Lerato nou vir my 'n 30 ml maak vir my langs my rekenaar, want dit ruik ongelooflik lekker. En soos wat ek vir julle sê, is hierdie baie, baie bevochtigend en kan julle sien nadat ek nou net my skin elixir, my nommer 22 en my nuwe skin mist aangesit het, lyk ek daarom al 5 jaar jonger. So hier is hoe julle dit moet doen. Onthou om te skud elke keer voor julle dit gebruik. Gebruik dit soveel as wat julle wil. Ek kan klaar voel hoe kalm voel my gesig. Ek kan voel hoe lekker gepof voel my gesig. Ek het nie tyd om 17,000 goed in die oggend en in die aand in my gesig te sit nie. En hier is jou 1, 2, 3 al die 10 jaar jonger stap. 8 uur op 'n koue oggend in Vereeniging. Geniet.